Baie welkom by Sabbatskool les. Ons laaste lesie vir die kwartaal. Mense, ek wil vir julle baie dankie sê vir elkeen wat ingeloe het en saam met ons in hierdie kwartaal hierdie lesies deurgegaan het. Ag asseblief, wys vir ons 'n duimsop, druk die knoppie, sluit by ons aan. Volgende kwartaal gaan ons aangaan met hierdie lesies. En die van u wat graag kommentaar wil lewer, hier is ook plek hier onder daarvoor toegelaat. Lewer 'n bietjie kommentaar, gesels saam met ons oor die les en deel asseblief hierdie video's, hierdie opnames met die vriende, met die familielede en ook met die vyande. Die tyd is naby, soos ons in hierdie week se lesse gaan kyk. Ons kyk na les 13 wat handel oor die laaste hoofstuk in Daniël, Daniël hoofstuk 12. My naam is David Keen en ek is vandag julle gasheer. Vir oulaas, vir hierdie kwartaal, stel ek weer ons paneel aan julle voor, Rian de Lange, baie dankie dat jy saam deurgedruk het, jou tyd opgeoffer het, en die lesie so ver vooruit studeer het saam met ons, en dat jy bereid is om ons te help. Mag die Here jou en jou familie en jou gesin seën. En dieselfde vir jou Marietjie, is lekker om saam met my dogter die Here te dien, en sy werk te doen. Baie dankie dat jy ook hierdie kwartaal deurgedruk het saam met ons, en die lesie saam met ons bespreek het. En dankie vir ons kameraspan, en ook natuurlijk weer soos altyd die welkom Adventiste Kerk vir hierdie kerk, wat ons kan gebruik om die lesies mee te kan opneem. Voordat ons begin, kom ons sluit ons oë en vra God se seën. Hemelse Vader, baie dankie vir die voorreg weer eens om hierdie lesies te studeer. Deur hierdie kwartaal, Here, het U ons gewys wat in die toekoms lê, dat ons hoop kan hê in U, want U ken die einde van die begin af. Daarom sê ons vir U dankie, Here, vir die versterking en U leiding in hierdie lesies. In Jesus se naam, amen. Les 13, van stof tot sterre. In ons geheeteks is in Daniël 12 en vers 3, dit sê, en die verstandiges sal glinster soos die glans van die uitspansel, en die wat baie mense op die regte pad gelei het, sal vir altyd skitter soos die sterre. Nou interessant, hier is ons weer 'n verwysing waar het praat van die kinders van God en het praat van die sterre. Nee? Die boek Daniël begin met Nebukadneser wat Juda inval. En dan sommige van hierdie jong mense van die stam van Juda gevangenis neem en wegvoer na Babylon toe. En dan eindig die boek Daniël weer met Michael wat gaan om sy volk te gaan verlos uit die eindtyd Babylon uit. En dit wat tussenin gebeur is, vir ons sulke groot lesse vir die laaste dag. Ekskuus, waarin ons lewe. As ons kyk na die getrouheid van Daniël en sy drie vriende, waarin hulle al getrou was, is dit vir ons 'n baie goeie riglyn, dat ons moet ook getrou wees. Hulle het deur baie moeilike tye gegaan in ballingskap. Hulle lewe was telkens in gevaar gewees. Hulle beroep was in gevaar gewees. Hulle status was in gevaar gewees, maar hulle het bly staan en niks van daai het hulle groter belangrik ag as hulle aanbidding tot die ware lewende God en die verkondiging van hom as God alleen nie. In hom die eer te gee nie. Net so in die laaste dag soek God 'n kinders wat soos Daniël en sy drie vriende gaan staan. Te midde van al die verdrukking en die moeilikhede wat op ons wag en al reeds besig is om te gebeur in die laaste dae. Wag God op mense wat gaan staan. En hierdie mense wat gaan staan, gaan 'n las vir siele hê en die waarheid van die laaste dag na die wêreld toe vat. Ongeag van wat met hulle gebeur, hulle veiligheid, hulle werk of hulle lewe of wat ook al. Want ons gaan 'n las vir siele hê. Want dit gaan 'n baie moeilike tyd wees, soos wat Daniël 12 vers 1 tereg sê, 'n tyd van benoudheid soos daar nie gewees het vandat 'n volk bestaan het tot op daardie tyd nie. Maar ons het die groot hoop aan hom vasthou, al verloor ons lewens in hierdie verdrukking. Sê hoofstuk 12 vers 2 vir ons, en baie van die wat in die stof van die aarde slaap sal ontwaak, sommiges tot die ewige lewe. Nee? So ons het daai groot hoop
Prijs die Heer vir dit. Dit bring ons dan by Sondag, Marietjie. Reg, Sondag opskrif is hier so ons voor Michal. En die gedeelte wat hulle, hier is 'n paar wat hulle ons wil lees, Daniël 12 vers 1 onder andere, en ek gaan daai vir ons lees. En dit sê, en in die tyd sal Michal, die groot vors wat oor die kinders van jou volk staan, optree. En dit sal 'n tyd van benoudheid wees, soos daar nie gewees het, vandat 'n volk bestaan het, tot op die tyd nie. Maar in die tyd sal jou volk gered word, elkeen wat in die boek opgeskrywe staan. Ok, so die vraag wat hulle hier vir ons vra is, wie verander die verloop van die geskiedenis aan die einde van tyd? En hoe help Romeine 8 vers 34 en Hebreërs 7 van 25 een mens om hierdie tekstverse in Daniël te verstaan? Ek gaan vir hom Rian vra om asblief vir ons Romeine 8 vers 34 en vir papa vra om asblief vir ons Hebreërs 7 vers 25. Romeine 8 vers 34 sê, wie is dit wat veroordeel? Christus is dit wat gesterf het, ja meer nog, wat ook opgewek is, wat ook aan die regterhand van God is, wat ook vir ons intree. Hebreërs 7 vers 25 sê, daarom kan hy ook volkome red die wat deur hom tot God gaan, omdat hy altyd leef om vir hulle in te tree. Baie mooi versies daai twee, baie bemoedigend ook. Amen. Nou tot dusver het ons in Daniël gesien dat elke keer begin 'n hoofstuk met in die regering van koning so, koning Nebukadneser, koning Kores, koning Darius. Dit begin elke keer met 'n heidense koning. Maar hierso in hoofstuk 12 begin dit met die teenoorgestelde. Dit begin steeds met 'n heerser, maar dit begin met 'n goddelike vors wat na vore tree om die kinders van God uit die hande van die vijand te verkry. Hulle te red uit die hande van die vijand. Nou, soos ons in die studie oor Daniël 10 gesien het, is Michael dieselfde magtige hemelwese wat aan Daniël by die oever van die Tigris rivier verskyn het. En so tree Michael dan na vore as die hemelse verteenwoordiger van Gods volk. En dan elders in Daniël verskyn hierdie Michael ook. Ons kan sien as die seun van die mens in Daniël 7 en in Daniël 8 die vors van die leer en dan in Daniël 9 'n gesalfde, 'n vors. So Michael, wie se naam ook beteken wie is soos God, kan dus niemand anders as Jesus Christus self wees nie. Nou dat ons weet, okay, wie Michael is, nou moet ons kyk na die tydperk. Hulle sê dat dis belangrik om die tydsberekening van Michael se ingryping te let. Nou, volgens Daniël 12 vers 1 gebeur dit in die tyd, die woorde in die tyd. En daai op die tydperk wat in die voorafgaande hoofstuk wat in Daniël 11 vers 40 tot 45 genoem word, so dat daai op daai spesifieke tyd. Nou, dit strek vanaf die val van die pausdom wat in 1798 was, tot op die volleinding van die wêreld, die opstanding, wanneer Jesus gaan kom om sy volk te kry. Nou, uit die werkwoord staan, want hier so in die sin, hier so in vers 1 sê dit vir ons, en in die tyd sal Michal die groot vors wat oor die kinders van jou volk staan, optree. So hier so staan op, tree op. Nou, daar is twee dinge wat ons moet let op hierdie staan, want dit dui vir ons twee dinge aan oor die aard van Michal se werk. Eerstens, as mens nou na staan kyk, in die type context, sal mens dit as 'n militêre ding sien. Opstaan as 'n mag, om te staan en te beklei, staan en te veg, as 'n staande mag. En dit toon dan dat Michal as 'n militêre bevelvoerder optree, ten einde sy volk uit die vyandse hande te red, en hulle te beskerm. En dat hy hulle in die laaste fase van die groot stryd in 'n spesiale wyse sal lei. Dat hulle daar gaan wees as hulle generaal, as ek het so kan sê, die een wat hulle gaan lei in hierdie oorlog. En dan tweedens, dui die werk wat staan op die oordeelscenario. Hierso gaan Michael, wat nou ons vasgestel het wat Jesus Christus is, gaan hy en hy tree in. Hy staan op, hy tree op vir ons, vir sy volk. Staan hy in en hy tree in as die bedelaar. Hy is hier die regsverteenwoordiger vir ons en vir ons sondes. Nou, en daar is 'n verskynning as seun van die mens vir die ouwe verdaag, soos ons gesien het in die vorige hoofstukke, waar het gepraat het van die troone wat reg sit is, die ouwe verdaag wat gaan sit het, en
is het wat als die seun van die mens verskyn het en vir ons ingestaan het en die boeke wat geopen is. En hierso wys dit net vir ons dat Jesus vir ons intree, voorsprok vir Godse kinders in die ondersoekende oordeel, hy staan vir ons in. Amen. Nou die feit dat Michal staan, of ook instaan, is ook die woord wat gebruik kan word, suggereer dus die militaire en geregtelike sye van sy werk. Daar is nie net een sye nie, daar is twee sye. Die werk en dan ook die hofsitting, as ek het so kan stel. En met ander woorde, hy word met die nodige mag beklee om Gods vyande te oorwin, en dan ook met die nodige gesag om Godse kinders, sy volk, te red, vir hulle verlossing te gee. Die vraag die jy onder vir ons vraag, is denk een bykie daar oor na. Wat beteken die wete dat Michal vir ons instaan en vooral op hierdie tydstip van die groot kosmiese geveg? Wat hoop behoort dit aan jou as soldaat te gee? Dankie toch, ons het ons generaal, Michal. Hy wie is soos God is. Ja. Amen. Prys die Here. Kijkers, kyk na die vraag. Dit bring ons dan na maandag toe. Ja, maandag staan daar die opskrif in die boek opgeskrywe. Hierdie baie mense vat hierdie stuk en dan ruk hulle dit uit verband uit en hulle probeer hierdeur sê dat jou naam een keer in die boek geskryf is, dan is jy altyd gered en so aan, maar daar is 'n teksvers, ek dink jy sal weet precies waar die Bybel vir ons leer, dit is beter dat jy nie die waarheid geken het nie, as wat jy die waarheid geken het en dan afvallig raak daarvan, dit sou beter wees as jy nie gebore is nie, of laat 'n meelsteen om jou nek kom. Ja, sweet. So die betekenis dat jou naam in die boek geskryf is, hier waar ons vandag sit, hoop ek, glo ek, dat ons naam in die boek geskryf is. Deur genade. Deur genade, want dis net deur Christus aan te neem, dat ons boek geskryf is. Nou, hulle sê hier vir ons lees, Daniël 12 vers 1, Marieke het dit al reeds vir ons gelees, en dit, hulle mik nou specifiek op die gedeelte wat sê, wat in die boek opgeskryf is, en dan vra hulle, wat beteken dit? Wat beteken dit, dat jou naam in die boek opgeskryf is? En dis eenvoudig, jou naam in die boek van die lewe geskryf is, beteken dat jy kry die ewige lewe. En dit beteken, jy het vir Jesus Christus gekies, as jou verlosser en saligmaker. Keuse gemaak. Jy aanvaar sy verlossingswerk wat vir jou gedoen is. Dis een ding om die waarheid te ontvang, en te weet en te sê, ja, die Bybel is waar, en dit, die duivels weet het ook, en hulle sidde, want hulle wil nie Jesus aanvaar as hulle verlosser, as hulle koning nie. So dit is baie belangrik, laat ons dit moet verstaan, vir jou boek, jou naam om in die boek van die lewe geskryf te word, moet jy die Here aanvaar as jou verlosser en saligmaker, en dan moet jy in hom groei, amen, so dat jou naam in die boek kan bly, en nie uitval nie, en jy moet nie uitval nie, want as jy nie groei nie, dan gaan jy uitval, want die boom, plant wat nie groei nie, gaan dood, so is het ook met ons, as jy een jaar in die kerk is, en jy eet miskien nog varkvleis, en jy eet gewone vleis, en jy doen alles wat nog nie helemaal reg is nie, dan is het aanvaarbaar, want jy het nou tot die waarheid gekom. Maar as jy 5 jaar in die kerk is, of jy is 10 jaar in die kerk, en jy doen dan nog dieselfde dinge, dan wil ek amper vir jou sê, mors jou tyd, om in die kerk te bly. Want die waarheid alleen gaan jou nie red nie, jy moet daai oorgawe maak aan Jesus Christus. Dit moet 'n werklikheid word. Dit moet 'n werklikheid word. Hulle sê hierso, Michal se ingryping kom in 'n tyd van ongekende benoudheid, soos die Bybel dit beskryf het. Dit kom daarop neer dat God sy gees aan die opstandige mensdom gaan onttrek. Dan volg die 7 laaste pla waar deur God sy wraak oor die nasies uitoefen en word op uittuin Babylon uitgestort. In daardie tyd word die magte van die duisternis op die wêreld losgelaat sonder ingryping of sonder teenkanting van God af. Mense, ek as polisman, die wreedheid wat ek sien, wat een mens aan 'n ander mens kan doen, of wat een mens aan diere doen, dit terwyl die gees nog aan met hulle pleit en sê, moet dit nie doen nie, die heilige engele sê, moet dit nie doen nie, as dit die wreedheid is, wat die mens nou al teenoor mekaar kan uitoefen, en teenoor die skepping van God, teenoor die diere, dink wat gaan het wil wees? Ek dit nie sien, wat, wanneer God hemel onttrek nie, ja, ek dink baie keer, as ek hierdie type dinge sien, die wreedheid, laat God reeds onttrek het van sekere mense, hulle het hulle rug op die Heilige Gees, en dis hoekom hulle in staat is om hierdie wreedheid te doen.
sien verder hierso, hulle sê, toch is het juist in daardie tyd van verskrikking waar die kinders van die Here se redding bekragtig word. Het gebeur tydens die ondersoekende oordeel, terwyl die hemelse hof in sitting is. Ons het gesien, Marieke het daar vir ons gelees van 1798, dit is wanneer die pausdom tot een val gebring het, maar ons sal onthou dat die profesie wat ons na gekyk het, eindig in 1844, nie in 1798 nie. Nou in 1844 begin die ondersoekende oordeel, en dit is waar God vir sy mense gaan begin intree, en van die tyd af. Daar is nie vir ons nog een tyd daar achterna gegeen nie, so ons kan nie sê, dis 10 jaar, is 100 jaar, of is 200 jaar nie. Ons weet net, van daai af, van daai tyd af leef ons in die uittyd, en dit is wanneer God gaan intree. Hulle sê, wat is die boek waarvan Daniel hier praat? Neem in acht dat die Bybel van twee soorte boeken wat in die hemel gebruik word praat. Die een bevat die name van diegene wat aan die Here behoort, en word somtyds die boek van die lewe genoem. Benevens die boek van die lewe praat die Bybel ook van een boek waarin die handelinge van die mens opgeteken word. Laasgenoemde word in die hemelse hofsitting gebruik ten einde elke mens een toewijding aan die Here te bepaal. Dit is dus een boekstawing of databasis, een naamlys met elkeen se doen en late daarby. Die idee van een hemelse naamlys vir al die boekstaaf van ons doen en late daarin maak baie mense echte vreselik benauwd. Want nou net, sodra jy een mens jou leven aan Christus wy, word jou naam in die boek van die leven opgeteken en al die slechte dade tydens die oordeel daaruit verwyder. Neem ook in acht dat hierdie boekstaving een geregtelike bewys is, sodat die ganse heelal kan sien dat ons wel aan Jesus behoort het en gevolglik die reg het om tydens die tyd van benoudheid God se spesiale beskerming te geniet. Amen. Dis hoe ek sê, wanneer jy Jesus aanneem, dan moet jou lewe begin om 'n verandering te ondergaan. Amen. Jy kan nie dieselfde mens, God red ons uit sonde uit, nie in ons sonde nie. Yes. Die vraag wat hulle daaronder vra is, waarom is die geregtigheid van Christus wat ons toegereken word en daardie geregtigheid alleen ons enigste hoop om in die boek opgeskrywe te wees? Hou jou antwoord gereed vir klasbespreking. Ja, in ons kan ons niks doen nie. Dit bring ons dan by Dinsdag, die opstanding. Reg, Dinsdag, die opstanding. Die gedeelte wat jy wil hê ons moet lees is Daniël 12 vers 2 tot 3 en ek gaan die vir ons lees. En baie van die wat in die stof van die aarde slaap sal ontwaak, sommige tot die ewige lewe en sommige tot groot smaadheid vir ewig afgryslik. En die verstandiges sal glinster soos die glans van die uitspansel en die wat baie tot regverdigheid lei soos die sterre vir ewig en altoos. Nou, die vraag die vir ons vra is, van watter gebeurtenis praat hy hier? Hoekom is hierdie gebeurtenis so belangrik en aangenome hoe ons die dood verstaan? Nou, hier in Daniël sê hulle dat dis die mees direkte verwysing na die opstanding, soos in die Ou Testament, opstanding in die ganse Ou Testament. Yes, dit is die mees direkte een. Nou, natuurlik kan mens verstaan hoekom Daniël dan een van die mees aangevalste boeke is. Hy wys dat die Bybel waar is, die historiese goeders, die dinge wat in die toekoms sal gebeur, en dan wys hy nou nog die toestand van die dode, een van die groot besprekingspunte in die geloof. Nou, hulle sê vir ons dat is een paar waardere wat ons hier kan inkry, wat nou te doen het met die dood. Die eerste een wat ons kan sien is, dat geen onsterflike siel binnen die liggaam van een mens is nie. Dat jy, dis kom dit nou hier so praat van die metafoor van slaap. In die stof van die aarde slaap, hulle sal ontwaak. Nie hulle is dood en hulle sal nou weeskielik siel terugkry of so iets nie. Hulle slaap en hulle sal ontwaak. Regverdig is en onregverdig. Ja. En dit sê ook dan nou, dat een mens is onverdeelbaar geheel. Jou liggaam, jou verstand en jou gees is een. As jy doodgaan, al drie funksies stop. Yes. Jy gaan nie nog so'n bietjie jou liggaam kan gebruik, of jou gees gaan nie rondwaal, of jy gaan nie nog daar in die graf lê en kan dink nie, al drie is dood wanneer jy dood is. Hulle werk nie meer nie, hulle funksioneer nie meer. Amen. En dan tweedens wat het vir ons sê is, dat die komende opstanding, volgens hierdie skrifgedeelte, 'n omkeer van die loon van sonde is. Nou hierdie uitdrukking wat ons in Daniël 12 vers 2 kry, wat sê, as die stof van die aarde, word vertaal eintlik, as mens dit nou van die klassieke Hebreeus direk gaan vertaal, sê dit eintlik die aard van stof. Nou hierdie ongewone
woordorde wijst terug naar Genesis 3 vers 19 toe. Wat het vir ons, wat het praat van die aarde en stof. En dit is die enigste skrifgedeelte waar die woord aarde die woord stof vooraf gaan. So daarom weet ons, en dit is by die skepping gewees. Yes. Daarom kan ons weet dat dit praat hierso van jou lichaam is stof en jy sal terugkeer yes. na stof toe. En dit impliseer dat die dood wat na Adamse val oor die mensdom af gekom het, wat ons allemaal oorkom het, die dood, is nie een ewige ding nie. Dat het een dag omgekeer sal word en nie meer die oorhand sal nie. Want op hierdie stadium het dit nog die oorhand. Ons allemaal vrees dood. Ek weet nie of daar iemand is wat nie dood vrees nie. Maar soos wat Paulus terecht sê in 1 Korintiërs 15 vers 54 en is een baie mooi stukkie wat het sê, die dood is verslind in die oorwinning. Amen. Dan vraag hulle vir ons om Romeine 8 vers 18 en Hebreërs 2 vers 14 en 15 te gaan lees. En dan vraag hulle om watter rede het ons nie nodig om die dood te vrees nie. Nou, ons tyd is besig om ons een bietjie in te haal, so die kijkers kan het gerust gaan lees by die huis. Maar basies, die rede, hoekom ons nie nodig het om die dood te vrees nie. Die dood is bederwe en beëindig alles op die aarde. Maar, vir een getrouwe Christen, vir een kind van God, is dit nie die finale einde nie. Dit is nie die eindbestemming nie. Daar is iets beter wat vir ons voorlê. Iets baie beter, iets fenomenaals, waarna ons kan vooruitkyk. En die dood is reeds een verslaande vijand. Dit is nie iets wat ons nog sal moet verslaan, hoef te worry oor die toekom, in die toekomst van, as ek nou dood gaan, gaan ek nou eerst so en so moet doen. Nee, te danke aan Jesus Christus, het hy die kettings van die dood verbreek. Amen. En is ons vry. Ons kan weet dat hierdie vijand, die dood, is reeds oorwin. Hy die sleutel van die dood. Hy het die sleutel van die dood. So ons kan verder as die dood kyk. Nie net, die dood is 'n tydelike werklikheid. Dit is nie iets wat vir ewig gaan duur nie. En daarom moet ons ons oog op die uiteindelike werklikheid hou, waar die ewige lewe is, saam met Jesus Christus. Michael staan terwille van ons, soos ek in sondagse gedeelte gepraat het van Michael. Hierso praat ons dan weer, van Michael staan terwille van ons op, en in en daarom gaan diegene wat aan hom behoort, ook uit die dood opstaan. Dis te dank aan Jesus Christus wat daar vir ons intree, as ons verteenwoordiger, dat ons hierdie ewige lewe kan beërwe. En daarom het ons die hoop wat ons voortoe kan kyk en ons kan sê, maar hierdie dood is nie die einde nie. Daarom moet ons nie bang wees daarvoor nie. Want ons vertroue is in die een wat die dood oorwin het. Amen. Uit die aard van die stof gaan hulle verrys om vir ewig en altyd soos die sterre te skitter. En weer sê ons hier dat hulle weer na die sterre verwys. Die vraag die onder vir ons vraag sê, die lewe bring soms pyn en stryd. Hoe kan ons te midde hiervan hoop en vertroosting uit die beloofde opstandingsmore put? Niks anders maak saak nie. Dit is gewis so. Waarom? Amen. Weer eens kyk na die vraag, bid daaroor en bring het na die klasie toe Sabbat. En dit bring ons dan by Woensdag. Die verseelde boek. Hulle vraag ons moet Daniel 12 vers 4, as jy dit vir ons sal lees, asseblief Johannes 14 vers 29 lees. Daniel 12 vers 4 en Johannes 14 vers 29. En die vraag wat hulle vraag is, hoekom moet Daniel dan tot die tyd van die einde verseel word? Lees vir ons daai Daniel 12 vers 4. En hy, Daniel 12 vers 4, en jy Daniel, hou die woorde geheim en verseel die boek tot die tyd van die einde toe. Baals sal dit deursoek en die kennis sal vermeerder. Ok, Johannes 14. Johannes 14 vers 29. En nou het ek dit aan julle gesê, voordat dit gebeur, sodat julle kan glo wanneer dit gebeur. Nou hierdie gedeelte, het ek al baie gehoor, mense, waar sê, en jy Daniel, hou die woorde geheim, en verseel die boek tot die tyd van die einde toe. Nou, dis die vraag, hoekom moet het verseel wees door die boek tyd van die einde toe nie? Maar, wat het volgende sê, baie sal dit ondersoek, en die kennis sal vermeerder. Nou, as mens gaan kyk na die King James Version, sê dit anders, hy sê, many shall run to and fro.
Maar ons Afrikaanse taal is natuurlijk een prachtige taal. Mm. Baie nabij aan die oude Germaanse talen. En hij sê het eindelijk recht. Ek het al baie evangeliste gehoor wat sê, dit dui op die technologie en die vordering van die technologie en hoe dinge al hoe vinniger en vinniger word. Maar wat die tekst eindelijk sê hierso is, dat hierdie profesie, hierdie boek Daniel, hy gaan bestudeer word en die mense gaan meer insig kry in hierdie profesie. Kyk hom weer, en jy Daniel, hou die woorde geheim en verseel die boek tot die tyd van die einde toe, baie sal dit deursoek en die kennis sal vermeerder. Nou hierdie is, praat van een specifieke tyd, wanneer hierdie gaan gebeur. En dit het begin met die wending van die protestantse hervorming. Het Calvin, Zwingli, Martin Luther, het gekyk na hierdie profesie en hulle kon identificeer wie die antichrist is, wie die klein hoorinkie is. En die profesie het begin oopgaan, maar dit was nie tot en met die jaar 1798, toe die pausdom sy 1260 jaar sy vervolging van die christene opgehou het, toe het die tyd van die einde begin. Toe kon hierdie profesie vir ons duidelik word. Want het sê hierso, dit was eers in lesies, dit was eers sedert 1798 dat die boek Daniel ontseel is. Toe het die kennis van die profesie toegeneem en het talle die gewigtige boodskap verkondig dat die oordeel op hande is. Nou dit kan ons sien in die geskiedenis van die wêreld. Want van die vroeë 1800s af het die mense begin om die evangelie te verkondig en te sê die einde is nabij. En mense het 'n baie groot belangstelling ontwikkel oor die boek en die profesie van Daniel en Openbaring. En nie net in Amerika nie. Maar hulle noem al die ouens hierso. Soos byvoorbeeld, hulle sê vele Bybelvertolkers in Engeland, insluitende Joseph Wolfe in die Midde-Ooste, Manuel Lacunza in Suid-Amerika, William Miller van die VSA, as ook een macht om ander profesie studente, het gedurende die vroeë 1800s, het hulle insig begin kry en hierdie boek begin studeer. En baie het gedink en gekyk en gevind dat 1844 een datum is wat die Bybel aanwys. William Miller is nou die bekende een, want daaruit het die Seemdag Adventiste Kerk ontstaan, wat baie groot en baie wel bekend is. Die ander het basis doodgeloop. Maar daar was baie wat die selfde boodskap verkondig het, wat hom nooit ontmoet, hom nooit geken het, nie reg rondom die wêreld. En dit het gebeur van 1798 af. Hulle vraag hieronder, dink 'n bietjie aan die groot voordeel wat die hedendaagse gelowiges het. Ons kan terugkyk op die geskiedenis en sien hoe dat hierdie profesie van Daniel in die vorm van bepaalde historiese gebeure vervul is. Hoe help het 'n mens om al Godse beloftes te vertrou? Ons kan sien, so waar as wat die geskiedenis daar neergeskryf is en waar is, en die bewyse daarvoor is, en al die getuienisse. Wat God verkondig het gaan gebeur, in ons geskiedenisboeke staan, so weet ons, die wederkomst is voor die deur. Michael gaan kom en hy gaan sy volk kom red. Ons gaan opgewek word, die wat in die stof rus. Amen. Dis ons bemoediging. Dit bring ons by donderdag. Ja, wachtend op die wederkomst, hulle sê vir ons, ons moet Daniel 12 lees, vanaf vers 5 tot 13, en dan vraag hulle daar volgens een paar vraag. So kom ons gaan lees dit, en laat ons allemaal net op die selfe bladsy kan kom. En ek, Daniel, het gesien en kyk, daar het twee ander gestaan, die een diskant op die wal van die rivier, en die ander oorkant op die wal van die rivier. En een het aan die man met linne bekleed, wat bo oor die water van die rivier was, gesê, hoe lang sal die einde van die wonderbaarlike dinge uitbly? Toe hoor ek die man met linne bekleed, wat bo oor die water van die rivier was, en hy het sy regterhand en sy linkerhand na die hemel opgeef en gesweer by die ewig lewende, 'n tyd, tye en 'n halwe tyd, en as hulle die mag van die heilige volk geheel verstrooi, sal hierdie dinge vervul word. En ek het dit gehoor, maar nie verstaan nie. Daarom het ek gesê, my Heer, wat is die uiteinde van hierdie dinge? En hy het gesê, gaan heen Daniel, want die woorde bly verborge,
en verseel tot die tyd van die einde toe. Baie sal gereinig en gesuiver en gelouter word, maar die goddelose sal goddeloos handel en geen een van die goddelose mense sal verstaan nie, maar die verstandiges sal verstaan. En van die tyd af dat een voortdurende offer afgeskaf en die ontzettende gruwel opgerig word, sal 1290 dae verloop, hier kry ons nou weer 'n ander tydperk. Gewelgelik salig is hy wat bly verwag en 1335 dae bereik, weer eens 'n ander tydperk. En jy gaan hier na die einde en jy sal rus en weer opstaan tot jou bestemming aan die einde van die dag. Amen. Dit is 'n wonderlike belofte wat Daniel daar ontvang het, nee. Prys die Here. Dat hy kan gaan rus en hy sal weer opstaan by die einde. Nou ja, kom ons gaan kyk. Hulle sê interessant genoeg vind hierdie slot toneel plaas by die rivier. Dit wil sê die Tigris rivier soos dit in die Nuwe Suid-Afrikaanse Bybel blyk. En is die plek van Daniel se laaste groot visioen. Toch dui die woord wat hier as rivier vertaal word, Jeoer gewoonlik op die Nijl rivier. En dit laat die mens aan die uittog uit Egypte dink en toon dat God sy uitkinders uit die hande van die geestelike Babylon sal red, net soos hy die Israeliete uit Egypte bevry het. Amen. Nou ons is basis in geestelike Egypte. In geestelike Egypte. Amen. En hy gaan ons uit dit uitlei. Amen. Hulle sê drie profetiese tydperke word hier deurgegee. Die eerste tydperk is die tye in 'n halwe tyd. Hom ken ons. Hoe lang sal dit duur voordat die skrikwekkende dinge in vervulling gaan? Die skrikwekkende dinge verwys na die dinge wat in hoofstuk 11 se visioen uitgebeeld word, wat natuurlik uitbrei op die wat in Daniel 7 en 8 vir ons gegee is. En later die volgende hoofstukke van Openbaring genoem word, te weet hoofstuk 11 vers 3 en hoofstuk 12 vers 6 en hoofstuk 14 en hoofstuk 13.5. Dit staan ook stem ook ooreen met die 1260 jaar van die pauslike oppermag wat gestrek het van 538 voor Christus tot 1798 na Christus. Maar ons moet onthou dit is nou 'n heidense Rome en dan wat hy oorgegaan het in geestelike Rome, maar dit is nog steeds die een entiteit. Daniel 11 vers 32 tot 35 maak ook melding van hierdie vervolging, maar sonder om 'n tydstuur te gee. Die ander twee tydperke wat na verwys word is die 1290 dae en dan die 1335 dae tydperk en beantwoord die vraag wat sal die einde van al hierdie dinge wees? 'n Vraag wat Daniel self aan die man in linneklere stel. Wat meer is, beide tydperke begin met die afskaf van die gereelde offer. So die afskaf van gereelde offer was met Jesus Christus se kruisiging. So daai twee tye wat daar genoem is, begin met daai en die oprig van die gruwelike dinge wat verwoesing aandring. En dan sê hierso, uit die les oor Daniel 8 het ons gesien dat die daaglikse of voortdurende offer op Christus se volgehoue bemiddeling dui wat met 'n vervalste vorm van aanbidding vervang word. Die profetiese tydperk begin dus in 508 na Christus. So ek het dit nou 'n bietjie daar verkeerd gehad. Die profetiese tydperk begin dus in 508 na Christus toe Clovis die koning van Franke kom hom tot die katolieke geloof bekeer het. Hierdie belangrike gebeurtenis het die weg vir die samensmelting van kerk en staat gebaan, 'n praktyk wat reg deur die middeleeue gevolg is. Die 1290 dae het dus in 1798 geëindig toe die paus op gesag van die Franse keiser Napoleon gearresteer is. En die 1335 dae, dis die laaste profetiese tydperk wat in Daniel genoem word, eindig in 1843. Dit is natuurlik die tyd van die Millerite beweging en die hernieuwde bestudering van Bybelprofesieë, tydperk waarin gelowiges met groot hoop na die wederkoms van Christus uitgesien het. Voor hierdie 1843, as ek dit nie mis het nie, was daar drie ander groot gebeurtenis. Dit was die groot aardbewing van Lisbon wat in die Bybel voorspel is. Dit was die daai wat die son verduister was, wat hulle in die dag tot die beeste en die voëls het na hulle neste toe teruggekeer en die beeste het na die krale toe gekom en die mense het gewel, hier is die einde van die aarde nou. En dan daai groot die sterre reën, die verskietende sterre. En dit is hierdie tipe goed wat daai mense laat besef het, maar hier is iets om te gebeur. En hulle daai profeseë begin soek. En toe Daniel vir hulle duidelik geword en het gesien, maar nou leef ons in die eindtyd. En hulle dan ook voorspel dat in 1843 sou die wêreld tot einde kom, want hulle het op daai stadium die jaar 0 bygetel. Ja. En toe dit in 43 nie gebeur het nie, toe doen hulle weer 'n studie.
en hulle sien maar ook, okay, ons moet nie die jaar 0 bytel nie, en toe kom hulle op 1844. Yes. En dit is waar die Millerite beweging dan nou, die mense, en baie het, ons plaat ook van die leide geroep, wat hulle gesê die wereld gaan tot einde kom. Ja. Nou ja, toe dit nie gebeur nie, is baie mense teleurgesteld, en die mense het nou weer by mekaar gekom, om die Bybel te bestudeer, en toe het hulle achtergekom, die fout wat hulle gemaak het, dat dit nie die einde van die wereld is nie, maar dit is die tyd wanneer die finale oordeel begin, die day of atonement, die hemelse heiligdom gereinig word, waar al ons sondes wat Christus nou in die heiligdom bely. Amen. Hulle vra daaronder, in Daniel merk een mens deurgaans twee dinge, dat die kinders van die Here vervolg word, en die feit dat hulle in een later stadium vrygespreek en gered word. Hoe kan hierdie tweeledige waarheid ons help om getrou te bly, ongeacht die beproeving waardeur ons tans gaan? Ja. Wel, as een gesegde wat hulle sê, jy kry nie olijfolie as jy nie die olijwe pers nie. Ja, sê. Een diamant kan ook nie gevorm word, is daar nie genoeg hitte en druk op die gepas word nie. En die selle moet ons, dinge wat ons ervaar, is veronderstel om ons te laat groei, om ons te versterk, om van ons betere mense te maak. En ons moet net vasthou in die Here. Hy sal ons nie los nie, hy sal ons nie verniet gaan nie. En dan is daar ook daar belofte, hy sal jou nie bokant jou magte laat beproef. Amen. Maar weerstand is belangrijk. Die weerstand is belangrijk. Ja. Jij moet vasthou en jij moet dit gaan. As een mens gaan oefen om spieren te bouwen, dan noemen mense het weerstand oefeninge. Dis hy. Maar die gewigte gee weerstand en dit bou muscle, geestelik dieselfde. Ja, en die bodybuilders is lief om te sê, no pain, no gain. Ja, maar dis bietjie erg. Dis bietjie erg. Dit bring ons by Vrydag. Dit sê Bybelprofesie toon 'n reeks op 'n volgende gebeure wat uiteindelik tot die hemelse oordeel lei. En mens sien dat vooral in die boek Daniel, toch is Daniel aangesê om daar die deel van sy profesie wat op die eindtyd betrekking het, eerst te verseel, tot die tyd van die einde toe. Die pylvak van die wereldgeskiedenis moes eerst aanbreek voordat die nuus oor die oordeel verkondig kon word. 'N finale tydperk wat eerst deur die vervulling van al hierdie grondslagprofesieë voorafgegaan moes word. Met die aanbreek van die eindtyd sal baie dit hierdie profesie in Daniel deursoek en die kennis sal vermeerder. Nou broers en susters, hierso is 'n aanhaling uit The Great Controversy, bladsy 356. Gaan lees dit asseblief, baie insiggewend. Daar word ook aangehaal uit 2 Tessalonisense 2 vers 3. Gaan lees dit gerus. Ons kom by die vraag van vir bespreking. Die eerste vraag: watter gevare hou dit in om 'n datum vir toekomstige eindtyd gebeure te probeer vaststel? Wat gebeur met baie se geloof wanneer sulke voorspellings uiteindelik nie bewaarheid word nie? Jesus se waarskuwing in Johannes 14 vers 29, Marietjie bly so lank soontoe, is immers van kardinale belang. Hoe kan dit ons help om profesie reg te gebruik, sodat dit geestelik opbouwend is en 'n mens nie fout maak om valse voorspellings te maak of te glo nie? Johannes 14 vers 29, ek dink is dieselfde wat ek nou gelees het. En nou het ek dit aan julle gesê voordat dit gebeur, sodat julle kan glo wanneer dit gebeur. Nee, die Here het vir ons gesê wat gaan vooruit gebeur, sodat ons kan weet. Daarom, Jesus het ook gesê, dat ons ken nie die tyd en die uur nie. En ons moet nie dinge vaststel wat nie aan ons geopenbaar is nie, wat die Here nie vooruit gesê het nie, nee. Nou die gevaar is daar, as ek net kan interrap, David, as ons gaan kyk, hoe werk het in die moderne wereld, SARS in ons land sê vir ons precies, die belastingopgawes moet inwees teen die 31ste maart, en dan sal die mense wacht tot die 31ste maart, en dan wil hulle nou hardop en skarrel. So as baie mense geweet het, wanneer is die eindtyd, dan sou hulle nooit reg gemaak het. Hy sou nie, dit is nog lang, ek gaan nog, my besef nie dat hy môre kan doodgaan, en hy het nooit die tyd gehad om reg te maak. So, ja. Dit is so. Vraag 2, let op die tydvak waarin ons woon. Een van die oombliklike kommunikasie tot aangrypende wetenskaplike uitvindings, wat natuurlik nie altyd so goed vir ons is nie. Hierdie verwikkelinge onderstreep die moontlikheid van 'n Bybelse tyd van benoudheid, soos daar nog nie was sedert die nasies nie. Die vraag is, hoe so? Vraag 3.
Is dat iets wat jullie wil noemen, iets op je vraag 2? Ja, ons kan net kyk aan die wapens wat in hierdie laatste tyd ontwikkel. Soos dink aan die wêreld kan so vernietig word. Kernbomme. Dit is in die weet so mense leef in konstante vrees van 'n kernoorlog en al daai tipe. Amen. En dit's geen privaatheid meer nie. So hulle kan jou maklik opspoor en jou vervolg, né? Ja. Hulle weet alles wat met jou lewe aangaan. Vraag 3: besin oor julle antwoorde op maandag se laaste vraag en bespreek dit. Die vraag was: waarom is die geregtigheid van Christus wat ons toegereken word en daardie geregtigheid alleen ons enigste hoop om in die boek opgeskrywe te word? Wat meer is, watter hoop het ons daar sonder? Julle, ek het in my eie lewe al ervaring gesien, ek kan nie. Ek het al hoeveel keer my knie afgeval, op my gesig geval, my kop nou hoeveel keer gestamp, maar is asof 'n mens jou kop net nie genoeg stamp nie. Ons kan nie, sonder die genade van die Here nie. Al David, dis net so, al het jy net een keer in jou lewe gesondig, verdien jy die dood. Amen, dis so. Jesus is die enigste een wat glad nie gesondig het. Yes. So net sy geregtigheid kan ons red. So maak nie saak hoe heilig ek nou my lewe lei nie. Ek het Jesus se geregtigheid nodig vir dit wat ek in die verlede. Yes, want ek is reeds 'n sondaar. Want ek is reeds 'n sondaar. So, daar is nie 'n manier wat ons dit kan maak sonder Jesus se geregtigheid. Amen. Amen. Soos wat iemand een keer vir my gesê het, ek hou net vas aan die kleed van Jesus. En ek los nie. Al raak die storms hoe sterk, ek hou net vas, want is al wat my gaan red, is Jesus Christus. Amen. Ach, dankie julle ouens vir julle ondersteuning vir hierdie kwartaal. Dit was lekker geweest om saam met julle tyd te spandeer in die woord van God. Baie dankie aan elkeen wat ook gekyk het. Mag die Here julle ryklik seën tot ons weer ontmoet met volgende kwartaal se lesie. God se ryke seën. Kom ons sluit af met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir die voorreg ons gehad het om hierdie opnames te doen hierdie kwartaal. Dis deur u genade, Here, en u sorg dat ons dit kon doen. En ons bid, Here, asseblief dat u mense se hart, lewens en se harte sal aanraak om ons nader te bring na u toe, om ons voor te berei vir die laaste dae waarin ons lewe. Vader, waar ons volgende kwartaal gaan kyk na die 28 fundamentele leerstellings van die Sewendag Adventiste Kerk, help ons asseblief, Here, om getrou ons lessies te studeer, sodat ons meer van U kan leer en kan weet waarin ons glo, sodat ons kan antwoord gee. Here, tot ons weer by mekaar kom, wees asseblief met elkeen van ons. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Tot volgende week, God se ryke seën.